Goeiemôre maat. Ons doen vandag les 2 in ons boekies. Verhaal die boekie vir my uit. Ek is Juffrou Yvette en ek doen saam met Juffrou Griselda hierdie jaar julle sonnaskool lessies vir graad 3 en 4. So ons leer vandag van die eerste Christelike gemeente. Die Christelike kerk wys hoe God se koninkryk lyk en hoe God vandag nog betrokke is in ons lewens op aarde. As jy dink aan kerk, moet jy nie net aan die gebou dink nie, maar ook aan mense en die verhoudings wat hulle met mekaar het. So maak jou boekie oop op bladsy 6 vir my en dan gaan julle saam met my volg. So jy lees saam met my op by 2.1 van Etes. Die nuwe gelowiges het amper elke dag saam geëet. So jy kyk in jou boekie van jou sticker boekie en dan haal jy vir my 2.1 se sticker af en jy plak hom vir my op die eerste plekkie. En dan 2.2, alles gedeel. Die gemeentelede het alles met mekaar gedeel, selfs hulle geld en hulle besittings. So, die gemeentelede het al hulle besittings verkoop en die geld onder mekaar verdeel, sodat daar nie arme mense en ryk mense kan wees en al die mense gelyk is. 2.3, almal dieselfde. Dit was nie nodig om al jou besittings te verkoop nie. Die gelowiges het dit gedoen omdat God hulle God wou eer en mekaar wou help. Daar was dus geen arme gemis en ryk gelowiges nie. Almal was dieselfde. Almal was dieselfde in God se oë. OK, op bladsy 7, die volgende bladsy, lees bo aan 2.4 alleen. Ananias en Safira was twee gemeentelede en het 'n stukkie grond verkoop. Die grond het hulle het geld vir die grond gekry en dit weggesteek van God. Hulle wou nie dit met die res van die gemeente deel nie. So, en nou 2.5, dan kry ons die sticker in die stickerboek. Die groen stickertjies 2.5. Gestraf, omdat hulle vir God gejok het, het eers Ananias en toe Safira mors dood neergeslaan. So hulle straf, God het hulle gestraf en hulle het dood gegaan. Dis hoekom jy kan nie iets vir God wegsteek nie. God weet alles. God weet wat in ons lewens aangaan en jy kan nie al vertel nie regtige leuen nie, weer net nie die waarheid te praat nie is ook 'n sonde. 'n Voorbeeld. Die twee se dood moes 'n voorbeeld vir die res van die gemeente wees sodat 'n mens weet om nie vir God om die bos te lei nie. So nou het ons op bladsy 6 en 7 al die stiekertjies ingeplak. Okay, kom ons doen 'n paar vragies oor hierdie stukkie. En kyk hoe, julle moet voordat mama vir julle lees in Handelinge 2 vers 42 tot 47 en Handelinge 5 vers 1 tot 11. Dan gaan julle hierdie stukkie baie mooi verstaan. So mama kan daai stukkie vir julle lees in Handelinge. En dan, wat het die nuwe gemeentelede met hulle besittings gedoen? Wat dink julle het hierdie gemeentelede met hulle besittings gedoen? Kyk, probeer om dit te antwoord. Ja, hulle het al hulle besittings verkoop en die geld onder mekaar verdeel. Kyk, kan julle die man en vrou se name onthou in hierdie storie wat oneerlik was? Want dit was Ananias en Safira. Kan 'n mens vir God jok? En hoekom nie? Want God weet alles en hy kan alles hoor en sien en hy's oral, so jy kan niks vir God wegsteek nie. Wat doen die gemeente wat vir jou lekker is in ons kerk? Jy moet dit met mama bespreek. So wat is in ons kerk is vir julle baie lekker en wat doen ons as 'n gemeente saam? Kyk, die lewenslesie wat ons uit hierdie stuk lees is, vir God kan jy nooit jok nie. Hy sien altyd verby jou uiterlike tot binne in jou hart. Kyk, kom ons doen 'n gebedjie en dan gaan ons 'n lekker aktiwiteit doen daarna, 'n pret aktiwiteit. Maak toe die oogies. Here Jesus, ons wil ook soos Paulus gevul wees met U Heilige Gees. Ons wil ywerig werk in ons gemeente. Wys ons asseblief waar ons nodig is en waar ons in die gemeente 'n verskil kan maak. Amen. Dankie. Okay, nou kan jy hierdie blaadjie uit jou boksie uithaal. Die blaai. Dan gaan ons dit knip. Ons knip dit op die lyntjies uit. Jy knip al die lyntjies vir my uit en dan vou jy dit. Daar staan foutjies. Dan vou jy die foutjies. Aan die een kant het ons dit mooi gekleurd ingekleur. Sien jy? Ja, mooi gekleurd ingekleur. Nou gaan ons dit met gom smeer. Daar op die foutjies sodat ons dit kan plak. Kom ons kyk gou-gou.
Ons moet dit so 'n bietjie gom smeer. En dan gaan ons hierdie, dis dit maak 'n klein boksie. So jy gaan dit so vou en dan die kant ook sodat dit 'n klein boksie kan vou. En dan in hierdie boksie, dit is 'n geskenksakkie dan. Dit is wat die gemeente vir mekaar gegee het. Hulle het geskenkies vir mekaar gegee. En dan in hierdie geskenksakkies in jou boksie kry jy geldjies. Geld, sjokoladegeldjies en dit gaan in jou boksie uit. So dit is jou geskenksakkie. Is dit daar sy. Okay, so jy kan hierdie week 'n lekker geskenksakkie maak en dan sien ek vir julle volgende keer. 'n Lekker middag verder hê. Bye bye.